Garden World gesels JJ van Rensburg vandag oor eetbare tuine. Goeiemôre julle. Ek is JJ van Rensburg, tuinbekundige. En vandag praat ek weer eens hierso uit Garden World se splinternuwe skoutuine. Onthou die skou is aan vanaf die 22ste Oktober tot die 5de Desember. Maar waaroor praat ons vandag? Eetbare tuine. As jy in jou eie slaai wil krap, kom ek wys jou hoe. Om te begin moet ons altyd onthou hoe sterker die plante is, hoe gesonder hulle is, hoe meer weerstand gaan hulle kan bied teen insekte, stresvlakke en natuurlik ook fungusse. So heel eerste van alles, kom ons kyk na die verskillende kunsmis, die bemesting wat ons kan gebruik. Ons het hierso Protex se Nutri Green reeks. Ons het die Guano en ons het die Flower Power. Guano is natuurlik 100% organies. Flower Power is organies gebaseer. So wat is in hierdie sakke? Dit is 'n gepelletiseerde, gesteriliseerde pluimvee mis. Hy is heeltemal veilig om te gebruik met jou groente. Mens moet altyd onthou om seker maak dat dit wat jy gebruik, kan jy wel op jou eetbare gewasse ook gebruik. So Guano en die Flower Power beide bevat natuurlik jou makroelemente, jou mikroelemente en jou biokoolstof. Onthou, sonder jou mikroelemente beteken jou makroelemente niks nie. So mens moet altyd seker maak dat 'n mens wel ook mikroelemente op 'n manier in jou voeding kry sodat 'n mens deurgaans jou makroelemente kan gebruik en dat die plante dit kan absorbeer. Wat maak die biokoolstof so belangrik? Biokoolstof aktiveer natuurlik die mikrobes en natuurlik as die mikrobes geaktiveer is, dan jou grond lewe en dan bring hy ook natuurlik al die voedingselemente na die plante toe. So mikrobes is baie belangrik en dis hoekom die biokoolstof baie belangrik is. Hy bring ook die geur en die smaak uit, die kleur uit van plante. So mense kan dit ook gebruik as 'n mens wil hê jou plante moet beter proe. Natuurlik jou guano is vir algemene groei. So as 'n mens gooi en direk nadat jy geplant het, gaan jy algemene groei op jou groente kry. Maar sodra mense kom by vrugvorming, blomvorming, dan moet 'n mens oorgaan na die Flower Power toe. Hy is natuurlik baie hoër in kalium, so hy gaan vir jou baie meer blomme en vrugte gee. As jy nie noodwendig by die organies en organiese gebaseer wil bly nie en jy wil eerder na 'n chemiese produk toe gaan, dan kan jy natuurlik weer na jou 815 toe gaan. Weereens onthou, jou kalium aan die einde is vir die blomme en die vrugproduksie en dis hoekom jou 815, 8 is vir blare, 1 is vir wortels en jou 5 is vir jou blomme en vrugte. So as 'n mens hierdie 3 produkte gebruik of van hierdie 3 produkte gebruik, dan behoort 'n mens eintlik 'n baie suksesvolle gesonde groentetuin te hê in terme van voedingswaarde. Maar nou kom ons by al die insekte en al die ander plaae. Heel eerste van alles, as 'n mens jou groentesaling in die grond kry, is daar gewoonlik baie van jou grondorganismes wat 'n mens nie wil hê nie, soos byvoorbeeld jou wurms, snywurms en daai tipe van goed en dit is hoekom die insektedas baie goed daarvoor werk. Nou al die produkte hierso moet ek net weer eens noem in die Protex reeks kan 'n mens op jou groentes gebruik. Dit is wel veilig daarvoor. Maak seker 'n mens kan nie alles altyd gebruik nie. Spruitkeel 5 werk baie goed teen plantluise maar ook teen vrugtevliee. So vrugtevliee veral op jou groentes is natuurlik baie belangrik en dan het ons Avigard. So as jy enige kewertjies het, sprinkaan het of ietsie is wat 'n bietjie 'n sterker insek is wat jy van wil ontslaa raak, dan kan 'n mens natuurlik die Avigard daarvoor gebruik. Complete werk natuurlik fantasties as ons kom by die sitrusbome. Natuurlik as jy daai knoppies op die blare kry en lyk asof hulle vrattoppel het, dan kan 'n mens jou Complete gooi, maar onthou net, maak seker dat die boom nie vrugte aan moet hê nie, want as hy vrugte aan het, gaan jy vir 'n baie lang periode nie daai vrugte kan gebruik nie. Lees asseblief die instruksies. Onthou word nie gespuit nie. Hy moet met 'n gieter om die plant ingegooi word, nat gemaak word en dan weer nat gemaak word met water daarna. Groentes lok altyd slakke. So jy kan nou maar doen wat jy wil, maar jy gaan altyd die probleme met slakke en dit is waarvoor die scatterkill for snails baie goed werk. Hy het 'n troeteldier afweermiddel in hom, so dit is baie veiliger om te gebruik, maar hy doen jou slakke en jou naakslakke. So onthou nou, as jy jou groentetuin, veral jou blaarslaai en soan, baie nat gooi, dan gaan jy baie slakke kry. Met hierdie gaan jy 'n lekker gesonde groentetuin hê en lekker eet. Lekker tuin maak. Garden World het alles wat jy wil hê en meer. Besoek hulle gerus.